Doen jouself die guns en maak 'n bietjie moeite en lees Efesiërs 1 vers 3 tot 5. Die Geeswoord in Paulus wys duidelik op die realiteit dat ons is van nog voor die grondlegging van die aarde vanuit God. In 'n daad van goddelike vaderliefde is ons teruggekeer na Vader God in en deur Jesus Christus, ons versoeningsoffer. Voorganger in die genade van die ewige lewe en triomferende Here oor die dood. Jy sal nie vir ewig verlore gaan nie. Die hele mensdom is God se eie en hy is ons Vader. Almal sal terugkeer in die Vader se wil in van waar elke gees, siel, vlees, mens sy oorsprong het. Dis 'n koöperatiewe beeld en individueel is jy kosbaar en 'n unieke deelgenoot van 'n goddelike groter afgehandelde geheelbeeld in Christus Jesus ons Here tot eer van Vader. Dis nie 'n poging van jou kant af om ewige lewe te bekom nie. Dis reeds besluit deur Vader in Christus dat die herstel van alles in sy woord wat vlees geword het, na Vader sal terugkom, totaal herstel, genees en lewend gemaak. Ons is almal gespreek uit God. Ons is almal besig met 'n terugkeer na ons oorsprong. Moenie jou hart verhard nie. Sê ja vir die woord Jesus Christus wat nou deur sy Gees in jou hart en innerlike besoek. Die psalmskrywer verklaar: klim ek op na die hemel, U is daar, en maak ek die doderyk my bed, U is daar. Psalm 139 vers 8 tot 10. Daar is geen ontsnapping nie. Jy sal terugkeer. Dis 'n ewige koninkryk en die koninkryk van die eeue sal elke individu realms deur gaan soek, vind en terugbring na Vader se oorspronklike gedagte oor elkeen. Halleluja.